Steven Tau berig oor Soltech's nuwe campus wat wyd reaksie ontlok het. Verlede week het die nuwe campus van Solidariteit se bestaande beroepsopleidingscollege Soltech sy deure hier in Centurion oopgegooi. Dit het ons 'n jaar gevat om die campus te bou. Maar COVID het ons 2 maande agtergesit en so ons moes verskillende maatreëls tref om te sorg dat hy betyds klaar is. En ons is baie dankbaar om te kan sê dat die kontrakteurs het dit ten spyte van daai 2 maande het hulle dit op tyd en onder begroting die kampus vir ons afgelewer. Die kampus is gebou met geld van die Afrikaanse gemeenskap. Mense het klein bedrag geld geskenk, hoofsaaklik in die vorm van hulle maandelikse solidariteit lidmaatskap fooie. Die politieke kommentator Baniem Tomboti het onlangs hewige debat op Twitter ontketen toe hy getweet het dat Solidariteit 'n hele kampus met 300 miljoen rand gebou het, terwyl die Gautengse Onderwysdepartement 'n enorme 431 miljoen rand op 3 maande se COVID-reiniging van skole geplas het. Ons land het dan goeie universiteite, maar die college sektor is baie groot afgeskeep die afgelope dekades. En ons moet onthou dat omtrent meer as 2/3 van jong mense gaan nie universiteit toe nie. Bykans 3/4 gaan nie universiteit toe nie. En daar is baie min opleidingsgeleenthede vir hulle in Suid-Afrika. Base het onlangs geskryf dat die Afrikaanse gemeenskap alles in hulle vermoë gedoen het om Afrikaanse hoër opvoeding in die openbare sektor te laat oorleef, maar dat deure aanhoudend in hulle gesig toegeslaan is. Solidariteit sê hulle het geen ander keuse gehad as om op hulle eie privaat hoër opvoeding in Afrikaans aan te bied nie. Soltech is al in 2006 gestig en het tans 1800 studente. Ons almal wat hierso is baie excited oor hierdie nuwe college. Dit is definitief 'n groot ondervinding om hierso nou te wees. En hierdie amazing plek wat hulle gebou het. Dit was baie lekker vir my. Ek was al hier vir 7 maande. Ek is nie geplaan niks nie. Ek het al baie lekker tyd hier gehad, ja.